Die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Die God van Sarah, Rebekka en Lea groet jou vandag. Die God van Abraham, Isaac en Jacob groet jou met genade, liefde en met vrede. Gewoonlik wanneer daar by iemand onsekerheid sou wees oor watter God het is wat nou met hulle praat, sien ons, dan het God het verhelder deur te sê, dit is die God van jou voorvaders wat nou met jou praat. God sou sê, dit is die God van Abraham, Isaac en Jacob. En dan het iemand soos Moses skielik verstaan, wie is dit met wie hy nou te doen het? Ons dink nou met Vadersdag aan God, wat deur generasies heen by ons bly en met ons besig is. My pa moes sy lewe lank vroeg opstaan om te gaan werk, en het was vir my ma lekker om nog voor hom op te staan om vir hom lekker vars koffie te maak, voor sy dag kan begin. Miskien het jy, soos ek, ook 'n gunsteling koffiebeker waar jy graag koffie drink. Dit is net reg as jy daardie beker kan kry vir jou eerste oggend koffie. Maar ons weet, dit gaan nie eintlik oor die beker nie, maar oor die koffie wat binne in die beker is. Vandag wil ek graag veral op die manne fokus. Ons sien in die nuus dat die manier hoe ons oor onsself dink, 'n direkte invloed het op die vroue en kinders in ons lewens. Ek sien ook dat mans daarvan hou om 'n goeie challenge te hê, om 'n uitdaging te hê. En vandag het ek vir jou een. Richard Rohr was vir baie jare lank 'n kapelaan in 'n tronk vir mans. Hy sê in die 14 jaar wat hy daar gewerk het, het hy nie een enkele gevangene ontmoet wat eintlik 'n goeie pa gehad het nie. En hy gebruik ook die woord the father wound, die vader wond, om te verduidelik wat in hierdie mense se lewens aan die gang is. Een van die goed wat hy verduidelik is, hy sê, ons het eintlik twee helftes in ons lewe. Die eerste helfte is soos om 'n houer te skep, soos 'n koffiebeker. Ons is besig met hoe ons onsself sien, ons eie identiteit, waar ons werk, hoe ons werk, hoeveel ons verdien, waar ons bly. Dit is hierdie houer wat dan geskep word. En dan sê Richard Rohr, maar die tweede helfte van ons lewe het ons eintlik 'n ander uitdaging. En dan behoort ons nie meer besig te wees met die houer nie, maar eerder met die vraag, wat kom binne-in? Wanneer jy besig is met die houer, is jy besig met die vraag, hoe gaan mense my sien? Wanneer jy besig is met wat binne in die houer is, is jy besig met die vraag, wat is my nalatenskap in hierdie lewe? Die uitdaging is egter dat die oorgang tussen die eerste helfte na die tweede helfte gewoonlik glad nie maklik is nie en meestal gepaard gaan met 'n krisis in jou lewe. Kom ons dink vir 'n oomblik aan daai fliek Cars. Lightning McQueen is hierdie klein rooi blitsmotortjie wat alles in sy vermoë insit om die Piston Cup te wen. Dis hierdie groot wedren waar hy eerste wil kom. En hy doen alles wat hy kan. En dan op 'n stadium word hy ontnigter en snap Lightning McQueen, maar hierdie beker wat alles vir hom is, is eintlik leeg. Daar's niks in nie. En wanneer hy deur daardie ontnigtering gaan, skuif daar iets by hom. En die rooi karretjie verander dan sy benadering tot die lewe. En waar die beker vir hom voorheen alles was, het sy verhoudings met sy vriende vir hom die prioriteit geraak. In plaas van prestasie of sukses, het Lightning McQueen meer begin fokus op sy vriendskappe en sy verhoudings. Richard Rohr se eerste boek oor manlike spiritualiteit is in Duits vertaal en hy vertel van sy besoek in Duitsland in Nuremberg waar hy oor sy boek gaan praat het. En hy verduidelik hoe verbaas hy was oor die kathedraal waar hy was wat van hoek tot kant gevul was met mans wat graag wou kom hoor hoe dink hy en om verder uit te brei oor die inhoud van sy boek. Dit was mans wat nie meer tevrede was om net te praat oor die houer of die beker nie, maar wat behoefte gehad het om te praat oor wat is binne-in, wat maak regtig saak. Hy vertel hoe daar in hierdie gevulde kathedraal op 'n stadium 'n jong man opgestaan het en hy het gesê,
Vader Roer, ons is so dankbaar dat jy hier is om met ons te kom praat. Hierdie is die seuns en die kleinseuns sonder paas en oupas. Ons het in die Eerste Wêreldoorlog, het ons in hierdie wêreld ons oupas doodgemaak. En in die Tweede Wêreldoorlog is ons paas doodgemaak. Ons weet nie hoe om paas te wees nie. Dankie vir dit wat jy doen en wat jy verwoord, om ons te help om te weet wat is regtig belangrik. Jy kon een speld oorval. Roer sê, but the bravado, the authoritarianism, we associate rightly or wrongly with the German-speaking people, is an overcompensation, in my opinion, for in fact being a wounded little boy who doesn't feel strong, doesn't know himself, so he wears a persona. Vir al die paas wat soms voel, ek weet nie om dit te doen nie, het ons vandag goeie nuus. Die heel belangrikste is dat jy moet opdaag, maar regtig opdaag, teenwoordig te wees by jou mense. Wat ander mense of die gemeenskap of die wêreld van jou verwag is gewoonlik iets te maak met die houer, maar nie dit wat binnenin is nie. Die wêreld het 'n fiksasie op die tinkap, die beker, wat eintlik leeg is. En partykeer maak dit ons as paas lam, want ons dink dit is waaroor alles gaan. Maar op die ou einde, as ons dink aan die mense voor ons wat 'n rol in ons lewe gespeel het, was dit nie die blink beker of dit wat die wêreld van hulle verwag het wat vir ons die meeste beteken het nie, maar hulle mens wees. Ons het nodig dat die gelowige mans van Suid-Afrika moet opstaan. Ons doen dit egter anders as byvoorbeeld die keisers in die tyd van die Nuwe Testament. Gelowiges dien. Ons leer dit by Jesus. Daar is 'n groot verskil tussen die keiser as Here en Jesus as Here. Die keisers van die tyd in die Bybel, hulle was manne wat graag ander mense geforseer het om te doen wat hulle wou hê. Hulle was manne van krag en gesag. Soms sien ons dit is wat mense ook verwag het van Jesus, of sy disippels het verwag, Jesus gaan dit nou ook so doen. Maar Jesus as Here tree anders op. Byvoorbeeld, ons lees dat hy aan die kruis sê, Pa, waar is jy? Hy doen dit sodat ons nie meer nodig sal hê dat kinders dit vandag moet vra vir hulle paas. Een van ons mees geliefde verhale van Jesus is ook die storie van die slag wat hy en sy disippels by mekaar was. En dan kom daar hierdie klomp raserige kinders al om Jesus en die mense wil die kinders wegjaag. En dan sê Jesus, nee, ek soek die kinders by my, ek wil hulle seën. Jesus wys hoe lyk die inhoud van die beker, nie net die beker self nie. Ons mis dit maklik, want snaaks genoeg, wanneer Jesus die derde keer sê, hy gaan doodgemaak word en opstaan, dan kom Jakobus en Johannes en hulle ma kom na Jesus toe en hulle sê, maar Here, ons het 'n spesifieke versoek, ons soek hierdie posisie van gesag. Hulle vra eintlik, ons soek 'n mooi blink beker. En dan antwoord Jesus met die volgende woorde. Julle weet dat het by die nasies so is dat die regeerders oor hulle baas speel en dat die groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil wees, moet julle slaaf wees. So is dit ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Wanneer jy met 'n beker vol koffie instap by jou kantoor en iemand stamp jou, dan mors daar van die koffie uit. Hoekom mors daar koffie uit? Omdat iemand jou gestamp het? Eintlik mors daar koffie omdat daar koffie in die beker is. Die lewe deel graag taai klappe uit. En dan kom na vore wat reeds binne in ons is. Wat kan ons doen? Hoe kan ons sorg dat dit wat binne in ons is, heilsaam is? Dat dit wat binne in ons beker is, goed is vir onsself en vir die wêreld en die mense rondom ons. Ek het vir jou 5 voorstelle wat jy kan probeer. Aanvaar jy weet nie alles van God, jouself en die wêreld nie. Vra God om jou nuut te maak. Hou op probeer om die perfekte pa of ma of persoon te wees, maar wees teenwoordig.
moet nooit een goede crisis laat voorbij gaan nie. Crisisse daag ons uit om op niet te kijken naar dit wat voor ons belangrijk is of niet. Eer jou vader en jou moeder beteken nie jy is blind vir hulle foute nie, maar het beteken wel dat jy die mooie en goeie in hulle kan sien en ontvang as 'n geskenk. Die lewe is 'n avontuur, soms 'n pelgrimsreis, soms wild, meeste van die tyd onvoorspelbaar. Gee beheer weg en vertrou God vir dit wat jy moet leer. Mag die God van ons voorvaders en ons voormoeders ons nuut maak. Mag hy ons in Suid-Afrika help om te wys dat dit wat binne in ons is, die eintlike ding is. Mag die Gees ons nuut maak om juist dit te doen. As daar iets is wat ek van my pa geleer het, is dit goeie waardes en dat sy kinders is altyd eerste. Ja, daar is een wat uitstaan kop en skouers bo al die ander wat ek by my pa geleer het, en dit is om ander mense, selfs al ken jy hulle nie of hulle ken nie vir jou nie, net beleefd en vriendelik te groet. Dit vat niks van jou weg nie en dit skep sommer die regte atmosfeer. Pa, ek my geleer, trek nie jou onheilig met wens dat my verjaarsdag is of wens dat dit spesifieke dag kan gebeur nie. As jou onheilig wens, dan maar sê tyd met jou familie en vriende. En dan kan jy in jou lewe geniet nie, want jy wens die hele tyd dat iets anders moet gebeur. So van nou af probeer ek net om my lewe te geniet en met my familie en vriende te spandeer. Onthou, lewe is kort. Maak seker dat die lewe wat jy het, die een is waarvan jy hou. Hallo julle, ek dink die een ding wat my pa altyd vir my geleer het en nog steeds leer, is om altyd jou beste te gee en nooit op te gee nie, en altyd die Here in die middel van alles te plaas en om te vertrou in elke situasie. Dit is vir my moeilik om een ding uit te sonder wat ek by my pa geleer het. Hy was nederig, maar ferm, streng, maar traag om ander te veroordeel, sagge aard, maar beginselvas. Hy was my held en my voorbeeld. Ek strewe daarna om naaste by die mens te kan wees wat hy was. Lisa, waaroor is jy bly wat pap vir jou geleer het? Om vis te vang en fiets te ry. My pa het my geleer om my hande te gebruik en om mense te help en om goed reg te maak. Ek sal graag dieselfde boodskap van my sien oordra en om ook dit wil leer om sy hande te kan gebruik om goed reg te maak, mense te kan help en nie om sy hande te gebruik om mense seer te maak en goed te vernietig nie. So wat het ek by my pa geleer, waaroor ek baie bly is? My pa is 'n boer, so een van die goed wat hy altyd vir ons gesê het, is dat daar is net een beroep wat jou so op jou knie hou, soos om 'n boer te wees. Maar die ding wat ek onthou, wat my die blyste maak, wat hy my geleer het, is dat almal is dieselfde. Dit maak nie saak wat jy doen vir 'n lewe nie. Daar binne waar dit saak maak, is almal van ons dieselfde. Hallo Patia Hoogte, ek verlang julle baie en ek sien uit na die dag dat ons weer kan saam kerkhou en musiek maak. Dis Vadersdag en Siegfried het gevra ek moet een ding uitlig wat ek by my pa geleer het. En dit was nogal vir my moeilik om net een ding te kies. Ek het baie by my pa geleer. En ek het besluit dat die een ding wat ek gaan sê vandag, wat vir my uitstaan, is dat familie alles is. Familie kom eerste. As familie jou nodig het, los jy waarmee jy besig is en jy gaan. Nou nog, as ek my pa moet bel in die middel van die nag, dan weet ek, hy gaan hier wees so vinnig soos wat hy kan. Dit is net hoe ons werk. Familie is die belangrikste, familie staan saam, familie beklei ook, familie het ook meningsverskille, beslis, ons ook. Maar op die ou einde, as iemand in die moeilikheid is of as iemand iets nodig het, dan help jy. Dan los dan dit wat vir jou belangrik is op daai stadium, bly bietjie agterweë en jy doen wat jy kan om jou familie te help. Ons almal doen dit vir mekaar en om te weet dat jy daai agter jou het, beteken net vir mense, dit maak jou net sterk, dit gee jou vlerke, het jou familie agter jou, jy het jou vang net, hulle is daar vir jou, dit is baie kosbaar. So, liefde vir almal, spraak weer. Ek dink wat vir my belangrik is om vir my seuns te leer dat
om nie op te hou nie, om aan te hou en weer te probeer. En ook, as jy dalk in die probeersla sukkel, om ook te leer uit wat jy in die vorige probeersla geleer het en dit toe te pas. Maar in kort, om nie tou op te gooi nie. So, wat gee jy vir jou pa vir Vadersdag? Ek het vir 100% gekry. Ach, nee wat. In ons huis doen is nie sulke goed nie. Maar wacht, jy het vir my gesê, jy gaan nie vir 100% gee nie. Nou, hoekom gee jy nou vir my persent? Nee man, ek was baie kwaad vir hom, want hy het baie lelik met my gepraat en hy het vergeet om my te gaan haal toe ek by Koestaf gespeel het. Ek sal jou ook vergeet het sakje as ek sieg was. Sies, dit is baie lelik vir jou. Maar in jou geval, nee, hy was baie besig en hy het vergeet om my te gaan haal by Koestaf en toe ons een bykie wat klein, maar hy het toe vir my jammer gesê, so nou gaan ek vir hom 1% gee vir my naasienekie gekoop. Hou net gauw vast, ek net gauw gehoor, het jy gesê, sieg het jammer gesê vir jou? Ja. Wat een type groot mens is hy? Hulle sê nie jammer nie. Ek weet nie nou waarvan jy praat nie. Sieg sê gereeld jammer. En dit help my ook om te weet hoe om jammer te sê as het nodig is. Nee wat, ek is jammer vir jou sakkie. Klink maar vir my bietjie simpel. Om vir jou jammer te sê. In elk geval, wat het jy toe nou gekoop vir hom? Nee, ek het toe een mis gekoop. En weet jy hoekom? Nee, ek weet nie, seker maar omdat het winter is. Nee, ek het vir my mis gekoop, sodat hy nie weer enige iets belangrik wat ek doen kan misloop nie. Ach, ek klink maar vir my stupid. Ek gaan nou eers gaan. Ek het belangriker ding om te doen as om te praat oor verskonings en misloop. Okay, bye. Bye, Heere, baie dankie dat u vir ons wys hoe 'n eintlike ouer is en gee, lewe gee. Dankie dat u die God van ons voorouers is en dat ons daarom kan weet u werk oor baie lang termyn met ons. Help ons om u so te vertrou dat ons die onsekerhede van die lewe tegemoet kan gaan en ook te vertrou dat U ons sal nuut maak. Ons bid vir ons gesinne en families en verhoudings in ons land en ons vra dat U ook daar vir ons die voortou sal neem en sal lei om van hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Amen.